Risikofinansieringsmeganismes is van kardinale belang om te bepaal hoe organisasies die finansiële impak van risiko's bestuur. Hierdie meganismes help om die nodige hulpbronne toe te ken om potensiële verliese te dek en herstelpogings te ondersteun. Selffinansiering behels die gebruik van interne hulpbronne, soos behoue inkomste of reserves, om potensiële verliese te dek. Versekering is een van die mees algemene risikofinansieringsmeganismes wat organisasies toelaat om risiko aan eksterne party oor te dra in ruil vir premies. Risikobehoud vind plaas wanneer 'n organisasie besluit om die finansiële gevolge van sekere risiko's te absorbeer in plaas daarvan om dit oor te dra. Risikooordrag sluit finansiële instrumente soos afgeleides of uitkontrakteringsreëlings in om risiko na ander partye te verskuif. Gevangeversekering laat organisasies toe om hul eie versekeringsmaatskappy op te rig om risiko's intern te bestuur en te finansier. Herversekering stel organisasies in staat om risiko's met ander versekeraars te deel, wat die finansiële las van groot verliese verminder. Risikofinansieringsmeganismes bied verskeie maniere om die finansiële impak van risiko's te bestuur, wat verseker dat organisasies voorbereid is om potensiële verliese te dek. Deur gepaste meganismes te kies, kan organisasies hul risikoweerbaarheid verbeter.